Goeiedag en welkom by Inspireer, waar ons hierdie week praat oor 'n baie interessante tema, dwaalleer. Ek lees vir jou Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. As ek dink aan die woord, dan dink ek aan 'n weegskaal. Dat ek en jy het nodig om gebalanseerd na die woord te kyk. Daar's 'n rede vir die Afrikaanse spreekwoord, elke ketter het sy letter. So baie mense wil baie goed regverdig vanuit die woord. Maar as die Hebreërskrywer kom en hy sê die woord van God is 'n tweesnydende swaard, beleef ek net dat baie keer as ons hierdie swaard nie reg hanteer nie, dan sny ons onsself, ons maak onsself seer. En ek wil jou nooi om altyd die woord in konteks te lees. Met ander woorde, wat staan voor die tyd? Wat staan na die tyd? Stem Genesis ooreen met Openbaring? Dis hoe ons dit toets. En as jy dan nog steeds onseker is of jy weet nie, vra iemand wat jy vertrou, vra iemand wat, ek wil amper sê, geoefen is in die woord. Mag ons hierdie swaard, die woord, reg gebruik. En mag die swaard, die woord in ons lewe, ons nie seer maak nie. En mag ons ook nie ander seer maak deur hierdie swaard nie. Maar mag ons hierdie swaard gebruik om vorentoe te masseer, deel van God se weermag. En mag ons die woord gebalanseerd en reg gebruik. En mag die woord altyd die basis, die fondasie wees vir alles wat ek en jy doen, dink en sê. Leef jou gees groot. Cheers.